It's in that you will truly just go all out there. Nou wil ek sê, as jy sukkel met die kinders, glo ek na vanavond, sal jy support groep. Support groep werk, so jy kyk die kind na die kids, dan kyk ek weer na jou kids, en dan so help ons mekaar. En ek wil net op